Goeiemôre, baie hartlik welkom hierso by NG Randfontein Wes. Die eie gemeente waarvan die vlerke baie weier gaan is Randfontein, maar spesiaal vir jou van hierdie gemeente van die Wes gesin. Baie dankie dat jy inskakel en meeleef by hierdie video erediens. Voor ons begin, kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Hemelse Vader, ons dankie vir 'n nuwe dag in ons lewe, dankie vir 'n week wat jy by ons lewe gevoeg het. En dat ons vandag op hierdie Sondag kan opstaan en kan weet ek lewe. God het my wakker gemaakt met 'n doel vir hierdie lewe. Vader, ons gee vir u die eer, want u is die Alfa en die Omega. U is die begin en die einde van alles, die Almagtige tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, genade, barmhartigheid en vrede vir jou, van God onse Vader, ons Here Jesus Christus en deur die werk van die Heilige Gees. Ons leef in uitdagende tye hier in COVID fase 2. En ons besef net dat 'n klomp dinge verander het en op hierdie oomblik weet ons nog nie mooi wanneer gaan ons terugkeer na normaal nie. En ons is regtig so 'n bietjie in 'n marathon. En ons vra hoe lank kan ons uithou? Wat is die oplossings? Mense vra vir my wanneer kom ons weer terug kerk toe? Oor erediens bywoning en 'n klomp ander sake in die lewe is daar net een groot vraagteken oor alles. Wat gee vir ons moed vir hierdie lewe? Wat is ons ankers in hierdie tyd? Kom ons lees daarvan in Psalm 62 van nou Dawid, die skrywer, wat ook moeilike tye gehad het. En kom ons gaan leer by hom, wat het vir hom gehelp om op te staan en met die lewe te kan aangaan en die beste van die lewe te maak. Ek lees vir ons net enkele verse uit Psalm 62. Net by God vind ek rus, van hom kom my redding. Net hy is my rots, my redding, my veilige vesting, sodat ek vas en stewig staan. Hoe lank wil julle almal nog beskuldigings teen my slinger en my probeer doodmaak? 'N man wat reus is, soos 'n muur wat wil omval, 'n klipmuur wat omgestoot word. En dan lees ek van vers 6 af. Net by God vind ek rus, want op hom vertrou ek. Net hy is my rots en my redding, my veilige vesting, sodat ek stewig staan. God is my redding en my krag. Hy is my rots, my sterkte, God is my toevlug. Vertrou altyd op hom, my volk. Stort julle hart voor hom uit. God is vir ons 'n toevlug. God is, mense is verganklik, mense is niks. Op 'n skaal wys hulle geen gewig nie, saam is hulle minder as niks. Moenie op geweld vertrou nie, roof sal jou niks in die sak bring nie. As jou rykdom toeneem, moenie dat dit jou te na aan die hart lê nie. Een ding het ek God hoor sê, nee, twee, dat net God mag het, en 'n mens net op u, Here, kan vertrou, en dat u met elkeen handel, volgens sy verdienste, tot daar die skriflesing. Ons hoor sommer reg in die begin, dat die skrywer, ou Dawid, ook al 'n klomp vuishou in die lewe gevat het, dat mense hom beskuldig, en dan gebruik hy 'n pragtige metafoor, dat hy soos 'n muur is, wat amper wil omval, dat hy wankelrig is, hy is moeg, hy is voosgeslaan deur die lewe. Is dit hoe ek en jy dalk is? Hierdie inperkings wat net nog aanhou en ons byeenkomste wat nie mag by mekaar kom nie. Mense wat wonder wanneer gaan hulle werk kry? Wanneer gaan die ekonomie weer opstaan? Vuisvoos, ja, ons is vuisvoos geslaan, soos wat Dawid sê, soos 'n muur wat wankel om te val. Wat gee vir Dawid die krag? Vers 2, reg in die begin. Net by God vind ek rus. Die ou vertaling sê, my siel is stil by God. Van hom kom my redding. Hierdie psalm gaan nie daaroor om mense
uit die moeilijkheid uit te vat nie. Maar hierdie psalm gaan oor 'n persoon wat die kunst het om rus en vrede te kry te midde van moeilike omstandighede. Niks rondom die wêreld het verander nie. Hy het verander. Daar is iets in sy hart wat vir hom dryf en vir hom krag gee en moed gee. En vir hierdie psalm skrywer en vir my en vir jou is dit God by wie ek rus kry. Wat beteken hierdie rus kry by God? Ou vertaling, my siel is stil by God. Dis nie passief nie. Dis nie wegkruip uit die werklikheid nie. Dit is deel van die lewe. Dis met aangaan met jou werk en dis aangaan met die lewe en al die vrae wat jy het. Jy is net in 'n aktiewe verhouding by God. Daar is 'n gesprek wat plaasvind met God. Vers 9 sê dit so pragtig. Stort julle hart voor hom uit. Jy kan sommer hoor dat die skrywer met al sy vuisvoosheid na God toe gaan en dan neerstort by sy voete. En dan vir hom vertel alles wat met hom gebeur. Watter nuus het hy nou weer gekry? Wat is daar nou weer op die horison? Wat is daar wat hom nou weer bang maak? Hy stort sy hart uit. En dan herhaal die frase in hierdie gedeelte oor en oor net by God vind ek rus. Net God is my redding. En so hou hy aan. Vriende, ons leef inderdaad in uitdagende tye. En kom ons vat die boodskap van hierdie psalm. Dit wat ek reeds met jou gedeel het. Maar hierdie psalm beskryf ook die kontras tussen 'n mens en God. Hy sê, 'n mens is maar nietig. 'n mens weeg niks nie. As jy allemaal by mekaar sit, weeg die mens minder as niks nie. Is dit nie prachtig gestel nie? Dat daar nie eers een persoon in hierdie lewe is wat belangrik genoeg is om daarom op die skaal iets te maak nie. Nie die president van Amerika of al die presidente van Afrika of van Europa. Nee, nie, niemand. Niemand van die 7.6 biljoen saam maak het duid as ons vergelyk word met God nie. Op mense kan jy nie vertrou nie. Dis wat hierdie psalm sê. In jou moeilike omstandighede, moenie 'n ridder of 'n redder by mense soek nie, maar soek jou redding by God alleen. Hy noem 3 pragtige eienskappe van God, wat ons so graag by elke wêreldheerser, by elke president of koning wil hoor. En die een is, dat God het mag. En hy is nie magsbehep nie. God is nie 'n diktator nie. Die tweede eienskap, God het lief. God gee om vir mense. Pragtige kombinasie, mag en liefde. En met hierdie twee eienskappe al reeds, kan ons by God thuis kom, kan ons by God vrede kry en kan ons inderdaad rus kry by hom. Die derde eienskap wat hy noem, en daarmee moet elkeen van die mense, ek en jy en almal wat op die aarde is op hierdie oomblik, moet ons mee rekening hou. God is regverdig. God gaan met ons handel volgens ons lewe en dit wat ons doen of nie doen nie. Vriende, ek nooi vir jou hier in 2021, waar ons aan die einde staan van Januarie, ne? Hier waar ons in COVID fase 2 is, met al die onsekerhede. Kom ons, sit ons hoop op God. En ek nooi vir jou, met al die vrae wat jy het, om daar by jou rusbank nie net te sit rustende, waar jy ook al nou sit en kyk of luister na hierdie video eredienst nie, maar om by God rus te kry. Om hierdie pakkie wat in jou hart is, uit te stort en by God neer te sit. En weer vir hom te sê, Here, nog 'n week het verby gegaan en ek het nog nie werk nie. Here, nog 'n week en ons stoei nog steeds met COVID. Here, wanneer gaan daar 'n einde kom? Wanneer kan ons as gesinne
of as gemeenskap of as kerk weer rustig by mekaar kom. Ek nooi vir jou om weer vir die Here te deel wat in jou hart is. Moenie dat goed in jou hart maal en oor bekommerd word nie. Haal dit uit die bose kringloop uit. Uit jou lewe uit en gee dit vir God. Soek jou rus, soek jou stilte by God in hierdie dag. En daarom is dit so belangrik dat ons in hierdie tyd by die woord uitkom, dat ons ook tyd maak vir ons daaglikse stilte tyd, om ons hart uit te stort vir ons land, vir ons president, vir ons en ons geliefdes. Mag jy daar by die huis, by jou rekenaar, jou slimfoon, mag jy rus vind by God. Mag ons as geloofsgemeenskap en as gemeente by God rus vind in hierdie tyd. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons moed en krag gee te midde van omstandighede. Dat ons hierso hoor dat U ons nie opbeam soos in die Star Trek reeks, ons wegvat uit ons probleme nie, maar dat U wil hê ons moet in Randfontein bly of waar ons ook al bly. Dat ons hier moet kerk wees in Randfontein in hierdie tye. Dat U ons nie wegvat na paradys elders nie, maar dat U ons toerus met moed, omdat U die krag het, omdat U die liefde het en U regverdig is. Vader, ons stort ons hart voor U uit. Ons gee ons land, ons wêreld vir U. Ons dra ons president weer aan U op vir wysheid en vir insig. En ons bid vir elke Christen leier in die parlement om hulle krag en stilte ook by U te kry. Vader, ek bid vir die luisteraar, vir die kyker van hierdie video erediens, dat U deur die Gees en deur die woord ook 'n vrede, kalmte en stilte in sy of haar hart en lewe sal bring. Ons as gemeente stort ons hart voor U uit. Vader, ons wil graag weer as gemeente by mekaar kom. En ek bid dat U die tyd sal kort maak en dat dit vir ons gou moontlik sal maak. Behoed en bewaar ons en bring ons volgende week weer hier by mekaar tot eer van die naam. Amen. Vriende, ontvang die seën van die Here en hoor dat God Drie-enig die pad saam met ons loop. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God onse Vader en sy Heilige Gees sal by my en jou wees en bly. Amen. Alles wat mooi is.